Hanoz. Woohoo! And they're off. The end of the driveway. No. And the beginning. A long road to Jeffrey's bed. Ben, where are we going, Ben? We are at the beach. All right. And we almost there. It's no, we're not almost there, Ben. We have 2 days to drive, Ben. I'm tired. Already. Hallo Narkie. Hier is Yvette nou op die plaas. Ek is in my element. Sy is in haar element. Sy tuis. Daar is die boer en sy vrou. En die hond. En die hond. En die hond. Dit is weer 'n regte plaas as hulle 'n skaaphond het. Ja. Have a look. Sy na, sy na daar staan. Ons noem hulle stad daar op. Haar majesteit wil net jou sê, hier is die salmon pinkste laken wat ek in my leven nog gesien het. Dit is so salmon like, sonder sy skibbe. Prachtig. Ik moet een beetje schoon maken voor het gaan. Je weet, als het licht niet meer zo die wijk kan, dan kun je elkaar. Je bent misschien wel eens een countdown.